Rustig by die Here. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie, ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. As jy deur water moet gaan, is ek by jou, deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Ek gee Egipte as losprys vir jou, Kus en Skeba in jou plek, omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou lief het, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Amen. Broers en susters, ek groet julle genade, barmhartigheid en vrede vir julle help, van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werk van sy Heilige Gees. Amen. Kom ons staan dan, sing ons nog so 3 aanbiddingsliedere saam. In the stillness of who you are, there I find peace. In the stillness of who you are, I see your heart. In the stillness of who you are, there I find peace. In the stillness of who you are, I know that you know. In the stillness of who you are, there I find peace. In the stillness of who you are, I see your heart. In the stillness of who you are, there I find peace. In the stillness of who you are, I know that you know, that you know.
God is liefde, juich ons harte, ik ben een wat liefde doet, dat hij ons zijn gestuurd heeft, om ons zonde te verzoenen. Hij wat eerste lief had heeft de liefde ons begeerd. Nou kan ons zijn God geboren, uit die bron van liefde leer, uit die bron van liefde leer, uit die bron van liefde leer. God is liefde. God is liefde, jij van zande, ik ben een wat liefde doet, dat hij ons zijn zin gestuurd heeft, om ons zonde te verzoenen. Hij wat eerste lief had heeft een liefde ons vergeet. Nou kan ons zijn God geboren, uit die bron van liefde leer, uit die bron van liefde leer, uit die bron van liefde leer. In onze Hij wat eerste lief had heeft de liefde ons vergeet. Nou kan ons zijn God geboren, uit die bron van liefde leer, uit die bron van liefde leer, uit die bron van liefde leer. Want hij is die naam voor elke naam, waardig is die naam. In mijn hart zal zijn, hoe groot is ons God. Lees je naam. Want hij is die naam voor elke naam, waardig is die naam. In mijn hart zal zijn, hoe groot is ons God. Laatste keer deze naam voor elke naam. Want hij is die naam. Waardig
van in majesteit, die hele aarde juig, die hele aarde juig. Hy kleer homself met lig, in duisternis moet vlug, begin in die einde, begin in die einde. Hoe groot is ons God, ons en hoe groot is ons God, in al wat sal sien. Hoe groot is ons God. Eeuwig kom en gaan, in tyd is in sy hand, begin in die einde, begin in die einde. Die God weet nie nie, o Vader, Gees en Ziel, die leeuw en die lam, die leeuw en die lam. Hoe groot is ons God, ons en hoe groot is ons God, en almal sal sien. Hoe groot is ons God. Wat wees die naam voor elke naam, waardig is die Lam. En my hart sal sê, hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God, ons en hoe groot is ons God, en almal sal sien. Hoe groot is ons God. Almagtige God en Hemelse Vader, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die groot Ek is. Daar is nie 'n begin of 'n einde aan U nie, want U is buite tyd. U is, Here, ons as mense kan nie hierdie dinge begryp nie. Die afstande waarin U meet is so groot dat dit gaan ons verstand te bowe. Ons praat van ligjare, ons praat van sterrestelsels so ver dat dit in honderde, duisende ligjare van ons af is. Hoe ver is dit, Here? Maar tog sê U woord vir ons, U hou die skepping, die kosmos in die palm van U hand. Here, en dan begin ons so 'n bietjie besef dat hoe klein ons is en hoe groot U is. Maar Here, U wat so groot is, dat U die kosmos in U hand vashou, Here, dat U ook so klein werk, dat U sien die kleinste atoompie, die kleinste selletjie, en U weet dit alles. Here, U sien nie net die sigbare nie, maar ook die onsigbare. U sien ons harte, U sien ons bekommernisse en ons vrese, dit wat in ons siele aangaan, Here. U is ook bewus van dit alles. Here, en dit gee vir ons 'n rustigheid en vrede om te weet, U wat so groot is, maar ook so fyn kyk, dat U is in beheer van alles. Wanneer ons nou weer die nuus aansit, Here, dan sien ons hierdie oorloë in Iran, en ons sit op die punte van ons stoele, Here, want ons weet nie watter kant toe kan dit gaan nie. Maar ons weet ook, Here, dat ook al hierdie dinge was voorspel gewees, die oorloë en gerugte van oorloë, en ons weet nie wat vorentoe lê nie, maar ons weet U is in beheer. En ons weet dat U weet van ons, en U sien ons hartseer en bekommernisse raak, en ons vrees nie, want ons weet waar kom ons hulp vandaan. As
So Here, mag ons ook U vrede en U rustigheid ook in hierdie tyd beleef. Here, dankie vir al die liefde en die seëninge. Dankie dat ons ook hierdie gemeente het waar ons so op 'n Sondag kan saamkom om lof en eer aan U te bring in 'n erediens. Ons loof en ons prys U tot in alle ewigheid. Amen. Baie dankie. Julle kan julle plekke inneem. Die klein kindertjies, julle kan uitgaan saam met Tannie Wannie. Julle kan na die deure toe gaan. Vanoggend gaan ons verder uit die Ou Testament en verder met ons tema van om 'n offer te wees vir God, maar hoe kan jy jouself vir iets of vir iemand gee as jy nie weet wie hy is nie? Jy gaan nie jou beste gee in enige verhouding as jy nie daai persoon regtig ken nie. Jy vat eers jou meisie vir so 'n paar keer op 'n uiteet of op 'n date soos wat hulle sê in Engels en dan kyk jy nou eers die kat goed uit die boom uit, gaan hierdie ding kan werk of nie. Nou so is God op besig met sy volk Israel en sy gunsteling kinders en wanneer ons vanoggend hier lees uit Jeremia 29, dan hoor ons 'n bietjie van God en wat is sy planne, wat is sy gevoel rondom sy kinders. En dit help ons in hierdie verhouding ook van ons kant af, as ons weet hoe wonderlik is hierdie God en sy gedagtes vir ons, om ook ons beste vir hom te wil gaan gee. So ek gaan vir ons lees daarso uit Jeremia 29 daarvan vers 8 tot 14 en dan net daai enkele vers 28 net daarna, net om so 'n bietjie vir ons die prentjie mooier in te kleer. So kom ons lees daar Jeremia 29 vers 8. So sê die Here die Almagtige, die God van Israel, moenie dat die profete en waarsêers daar by julle mislei nie. Moenie agslaan op daardie drome wat hulle so graag droom nie. Daardie mense tree sonder opdrag op as profete in my naam. Ek het hulle nie gestuur nie, sê die Here. So sê die Here, oor presies 70 jaar sal ek Babel straf en julle onder my sorg neem en dan sal ek my belofte nakom om julle hier na Jerusalem toe terug te bring. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teëspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Dan sal julle my aanroep, tot my kom bid en ek sal julle gebede verhoor. Julle sal vra na my wil en julle sal dan my wil ken as julle met julle hele hart daarna vra. Julle sal met my ontmoet, sê die Here, en ek sal julle terugbring uit die ballingskap uit. Ek sal julle bymekaar maak tussen al die nasies uit en van al die plekke af waarin ek julle verstrooi het, sê die Here. En ek sal julle terugbring na die plek waarvandaan ek julle in ballingskap weggevoer het. En dan net vers 28. Daarom het hy die boodskap hier na ons toe in Babel gestuur. Die ballingskap sal nog lank aanhou. Bou huise en bewoon dit. Lê tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Ek lees net weer vir ons daarso vers 11 en 12. So, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teëspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Dan sal julle met my aanroep en om tot my kom bid en ek sal julle gebede verhoor. Tot sover. Nou, wanneer ons hierdie gedeelte lees, is dit ook net belangrik om te weet wat gaan nou aan hierso, want ons spring nou so 'n bietjie rondjie in die Bybel en waar pas Jeremia in die Bybel in? Jeremia word geskryf as een van die profete wat daar ook in die tyd van ballingskap hierdie brief skryf is. Soos wat ons kan sien hierso vanoggend, nou sê die Here, ek sal julle weer terugbring uit daai plek waar ek julle na verstrooi het. Oral oor die wêreld is hulle verstrooi en die Here sê vir hulle, ek is nog nie klaar met julle nie. Want dit is nie wie God is nie. God is nie net 'n God wat daarvan hou om ons te tugtig nie. Hy sit nie net daar en wag dat ons 'n fout maak dat hy kan optree teenoor ons nie. Maar hy gebruik hierdie omstandighede om ons lesse te leer. En ons moet vanoggend net lees, wat is hierdie vereistes wat God van ons vra?
om in hierdie verhouding met ons te lewe, sodat dit weer met ons sal beter gaan. Want ek dink ons almal lewe in tye waar ons weet, dit is nie so maklik nie. En God het soveel beter vir ons in gedagte. En hy kom soek na ons en hy los ons nooit waar ons is in daai moeilike omstandighede om maar net daar te bly nie. Hy het nie planne van voorspoed en teëspoed nie. Maar as ons daar begin lees by vers 8, dan sê dit, so sê die Here die Almagtige, die God van Israel. Nou dis hy wat praat, dit is God wat alles weet, wat nou aan die praat is. Moenie dat die profete en die waarsêers daar by julle mislei nie. As ons gaan kyk na Jeremia 28, wat daaraan nie gebeur is Hanania maak hierdie populêre boodskappe, bring hy vir hierdie mense in ballingskap. So hy gaan sê vir hulle 'n klomp goedjies, ek het nou gedroom en die Here het vir my in hierdie droom kom iets vertel en dit gaan net met julle goed wees. Maar nou kom Jeremia, 'n profeet wat regtig deur God geroep is en hy sê vir hulle, hoor hierso, hier wag nog 'n lang tydjie van swaar kry vir ons voor. Nog 70 jaar gaan ons hierop wees. So, ons sien ook hierdie dinge vandag. Hierdie was vir Israel waar gewees en dit het gebeur en hierdie Israeliete het agter hierdie vals profete aangegaan. Hulle het gesoek na hierdie lekker boodskapies. Nee, dit gaan met ons goed gaan en die Here gaan ons nie lank hier los nie. Hulle soek hierdie kits uitkomste. So baie laat my dink aan wat in die kerk en die gebeur is op hierdie stadium. Daardie vals profete wat beloof, hoorie, so kom net nou en dan gaan dit goed gaan met julle en ons gaan dat julle ryk word en alles. Daai kits oplossings, daai gemeentes loop oor. Daardie vals goed wat onder die naam van die Here gedoen word, dit is die populêre goed op hierdie stadium. Die megakerke, maar ons sien hoe begin een na die ander van daai ongelukkig begin hulle val, maar ook dalk goed, want hulle was besig om mense op dwaalspore te lei. Maar uiteindelik sal die Here die waarheid laat deurbreek. Sal hy vir ons wys wie is God en wie is in beheer en aan wie moet ons vashou. So dit is 'n vereiste, dat ons sal geestelike onderskeiding hê. Dat ons sal weet wie is hier aan die praat, wie is dit wat vir ons hierdie boodskap bring. Is dit regtig 'n boodskap van God, of is dit een of ander dominee wat na sy eie belange opsien, of 'n pastoor, of 'n of ander evangelis, wat net daar is om geld te maak, en nie regtig die ware boodskap te bring nie. So ons gaan moet bid in hierdie tyd vir geestelike onderskeiding. Ons gaan moet weet wanneer jy YouTube of iets aansit en jy kyk na 'n boodskap, is dit van die Here af, is dit nie. Want nie alles wat van 'n preekstoel af gesê word, ongelukkig deesdae, kan jy as die waarheid aanvaar nie. Ons gaan ons woord moet leer ken en weet wat dit is, wat is die waarheid en wat is nie die waarheid nie. En God eis van jou aanvaarding vir die seisoen waarin hy jou plaas. So God het toegelaat dat hierdie volk in ballingskap is. Want hulle het agter hierdie afgode aangegaan en keer op keer het God die profete gestuur en gesê, bekeer julle of julle sal weggevoer word in ballingskap. Ons kan al daai profete gaan lees in die Ou Testament. En julle gaan een woordjie die heeltyd kry, is bekeer julle, draai terug, julle is besig om agter hierdie afgode van Kanaan en van al hierdie vreemde volke aan te loop. Besef julle nie, ek is die God wat 40 jaar met julle deur die woestyn getrek het, julle dag en nag met manna en kwartels en met water gevoed het in die woestyn, en dan die oomblik wanneer dit weer met julle goed gaan, dan gaan julle agter die valse gode aan. Hoekom is dit vir ons mense se reaksie altyd? So maklik om agter hierdie valse goede aan te gaan en agter die lekker van die wêreld en te vergeet dat ons het 'n God wat nog elke dag daar vir ons was. Elke oomblik daar is wanneer ons deur 'n donker diepte gaan. Nou sê Jeremia 29 vers 10 vir ons dat die ballingskap sal vir 70 jaar sal dit vir hierdie Israel duur. Nie vir 'n oomblik korter of vir 'n oomblik langer nie. God is 'n God van tye, van presisie. Hy sê vir hulle 70 jaar. En dit is 'n belofte van God. En daarom kom Daniël, en hy kom na 70 jaar, dan onthou hy hierdie dinge wat opgeteken is en geprofeteer is, en hy herinner God, Here, U het gesê 70 jaar, 70 jaar is om, U moet ons laat teruggaan.
En God is getrou aan sy belofte en hy stuur vir die twee volke van die suidryk stuur hy weer terug uit ballingskap. Hy die noordelike 10 stammeryk het oor die wêreld versprei. Ons sien nou dat hulle kom van oral oor die wêreld af, kom hulle terug na Israel toe. Maar hulle het eintlik maar verdwyn. Hierdie is meer op die suidelike stammeryk, want hoekom is dit belangrik? Want uit die suidelike 2 stamme moet die Messias kom. So God het 'n plan. En sy plan is voorspoed en nie teëspoed nie. Hy wil sy volk terugkom, want dit gaan vir hom nie oor Israel eintlik so seer nie. Alhoewel dit sy gunsteling volk is, gaan dit vir hom oor waarmee is God besig. God is besig met 'n groter plan uit die suidelike stammeryk, veral uit die stam van Juda, moet die Messias kom. So na 70 jaar bring God sy mense terug, want hy is besig met 'n groter prentjie. Sy prentjie is, ek wil die Messias laat kom, eendag, 14 geslagte na ballingskap sal die Messias kom. Want dit was 14 van Abraham tot by Dawid, 14 van Dawid tot by ballingskap, 14 van ballingskap tot by die Messias. Hoe wonderlik werk God net nie. En dan lees ons, as ons Matteus 1 gaan vat, en jy gaan lees daai moeilike boek daar, daai eerste hoofstuk van Matteus, dan sien jy net 'n klomp name, maar as jy mooi gaan kyk van Abraham af tot by Dawid, van Dawid tot by ballingskap, en van ballingskap af tot by die Messias, is 14, 14, 14. En die belangrike naampie wat jy daar moet gaan kyk, is gaan soek vir Serubabel. Want net na hulle terugkom, is Serubabel se naam baie prominent daar by Esdra en Nehemia. Want God wys net, ek bring hom terug. Dit is die een uit Dawid se nageslag wat op die troon moet kom sit, en ek is God en ek sal hom terugbring. God is besig met elkeen van ons. God is in beheer, al lyk dit vir ons nie so nie. En ons moet sy tydsberekening vertrou. Ons is dalk party van ons wat vanoggend hier sit in 'n donker gat. Dit voel vir ons of ons iewerster is in ballingskap, asof die Here sy rug op ons gedraai het, en dat hy van ons vergeet het, maar hy doen nie. Kan ons net watertjies wat daar kry? Oom Andre, daar agter dink ek in daai vertrek, ek weet nie of daar nog 'n rystoel is nie. En daar waar die nagmaal goedjies is, asseblief. Goed almal, dan kom ons dat hulle is in beheer daarso, en ons bid net dat die Here ook dan nou ook vir haar sal aanraak. Ons probeer net weer terugkom na die boodskap toe. So, Daniël herinner God aan sy belofte van 70 jaar, en die Here bring die volk terug. En dit moet vir ons ook ietsie sê vandag. Waar is jy op hierdie stadium? Voel jy op 'n donker plek? Voel jy dat die Here het dalk vir jou vergeet? Jy is met worstelinge besig binne in jou. Weet net dat die Here weet presies waar jy is. Hy weet waar sy volk is. Hy weet waar elke liewe een van daai Israeliete is, want hy sê dan daarso, waar ek julle oor die aarde laat verstrooi het. So God het toegelaat dat hierdie dinge gebeur, om hulle 'n les te leer. Hy wil hê hulle moet weer herinner word aan hoe belangrik is God vir ons, en hoe nodig het ons hom in ons lewens. Maar hy sal jou nie 'n oomblik langer daar los as wat hy moet nie. Hy weet wanneer jy jou les geleer het. Hy weet wanneer is die regte tyd om jou terug te bring na hom toe. Want God se idee is nooit om ons daar te laat lê nie.
en daar te bly waar ons swaar kry nie. Maar dit vra van ons onderwerping aan God, om nie ons eie planne te probeer maak, om van mensgemaakte maniere te vind om hierdie uitkomste te kry nie. Ons is so geneig om na ander plekke toe te hardloop. Ekskuus. Okay, nee, dit lyk my alles is nog reg daar, so hoor. Goed. Dit vra vir ons om aan God vas te hou, nie ons eie uitkomste te bring nie, want as mens gaan lees in Jesaja, dan sien jy daar was 'n stadium toe Israel in 'n oorlog betrokke was en die Assiriërs wou hulle aanval en toe gaan hulle na waar toe? Hulle gaan na Egipte toe. En dit het God verskriklik kwaad gemaak dat hierdie volke val julle aan en julle wil nie op my vertrou nie. Ek is julle God, dat ek julle 40 jaar in die woestyn gebring en onmiddellik hardloop julle na Egipte toe. Vertrou julle my nie wat 40 jaar na julle omgesien het, om nou julle ewe skielik in die steek te laat nie. Is dit wat ons van God dink? Dink ons hy sal ons so ver bring in hierdie lewe en ons nou ewe skielik net agterlaat, dat ons net maar verlore gaan. God vereis van ons getrouheid in die plek van ballingskap. Vers 5 tot 7 sê, of Jeremia 29, daai vers 28 sê, bou huise, plant tuine, trou en vermeerder, bid en woon in vrede. Dit staan in vers 5 tot 7 ook. Is dat, wanneer jy daar is in daai moeilike plek, moenie net stil sit nie. Moenie net in daai omstandighede van jou nou net sit en moed opgee nie. Gaan aan, doen wat jy moet elke dag, en die Here sal die uitkomste bring. Hy sal dit weer laat beter gaan. So hy sê vir hulle, bou huise, plant tuine, trou, vermeerder, bid vir vrede van die stad. Want hier waar ons nou is, hier op hierdie aarde waar dit moeilik gaan, moet ons nie net stil sit en maar net wag vir beter dae om te kom nie. Ons moet aangaan, ons moet die volgende dag gaan lewe, ons moet ons elke dag ons alles vir die Here gaan gee. So ballingskap is nie 'n passiewe wagperiode nie, dis 'n plek van roeping. Moenie net daar sit soos die Israeliete in die liedjie By the Rivers of Babylon, daar skryf hulle die Psalm ook, wat ons ook die liedjie ken, wat Bonnie Emel ook al gesing het, By the Rivers of Babylon where we sat down, en ons harte verlang na waar ons vandaan kom. So moenie net passief wag nie, maar wees besig. Bou huise, gaan aan, doen wat jy kan elke dag, en die Here sal stelselmatig jou omstandighede vir jou verander. 'n Persoon wat dalk sy werk verloor, of 'n persoon wat hoor, ek het 'n ernstige gesondheidsprobleem. Die slegste ding wat jy kan gaan doen is om stil te gaan sit en nou net op 'n sakkie as en nou maar net moed oor te gee. Hou aan, doen elke dag ietsie, wees besig met ietsie, of anders te gaan dit jou van jou kop af laat dryf, maar bo alles wees besig met die Here. Wees stil by hom, hoor by hom en weet wie hy is. Hy vra van ons dat ons getroue, volhardende gehoorsaamheid aan hom sal hê en leef tot sy eer, selfs al is die omstandighede nie ideaal nie. Maar baie mense ook, wanneer ons hierdie skrifgedeelte, almal ken Jeremia 29 vers 11. Almal weet wat hy sê, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teëspoed nie, ek het vir julle toekoms 'n verwagting, en nou wil hulle die Bybel toemaak. Nou, dit pas my soos 'n handskoen, ek wil net hierdie lekker goed te hoor. Maar dan gaan dit oor na vers 12 en 13 toe, dan sê dit daarso by vers 12, dan sal julle my aanroep en tot my kom bid, en ek sal julle gebede verhoor. So wanneer dit moeilik is, en jy naderhand besef, nou maar ek kan nou maar al my plannetjies probeer maak, soveel as wat ek wil, dit gaan nie slaag nie. Dan wil ons as 'n mens gewoonlik eers tot by daai punt kom wat ek sê, ek gaan nou bid vir die Here en vir hom vra om my te help. Hoekom wag ons altyd dat ons eers alles self probeer en dan probeer ons na God toe gaan? Hoekom gaan ons nie heel eerste na hom toe met ons probleem nie? Want dit is om te erken, Here, U is in beheer. U is my God. Ek kan nie, maar U kan. Want dit is wat ware aanbidding is.
om te erken dat daar is 'n hoër wese in ons wese, wie ons weet is die enigste, die ware God, is die drie-enige God. En dis waar ons hulp vandaan kom. Maar ons is so geneig as 'n mensdom, en ook so die Israeliete, om eers ons eie plannetjies te probeer beraam, en eers hierdie lekker goedjies te probeer hoor, voordat ons na die waarskuwings van die Here wil luister. God se derde vereiste is, hy vereis getrouheid in die plek van ballingskap. Ekskuus, dit is waar ons nou was, is net om af te rond. So, in hierdie tyd moet ons leef tot God se eer, en ons moet hom groot maak en verheerlik in daai omstandighede, want weet julle wat, mense kyk na ons. Mense kyk hoe hanteer ons hierdie moeilike omstandighede wat ons onsself in bevind. Of dit is met die dood van 'n geliefde, of as jy deur 'n moeilike gesondheidsding worstel, mense kyk, wat doen jy? En hulle sien, of dit finansiëel swaar gaan, jy glo God gaan voorsien. Hy gaan jou deur hierdie moeilike siekte dra, hy gaan jou deur jou enige probleem waarmee jy te doen het, hy sal jou daardeur dra. En die mense kyk waar is ons hoop. En hulle sien raak dat ons gaan soek nie ons antwoorde in die wêreld en by een of ander verslawings of dinge wat ons so geneig is om na toe te gaan nie, maar ons soek ons hulp by die Here en ons vertrou op hom. Die vierde vereiste is dat ons dat God se volk hom soek met hulle hele hart. En hy sê dan vir hulle, wanneer julle my soek met julle hele hart, dan sal julle my ontmoet, sê die Here. Julle sal my ontmoet, sê die Here. Ek sal julle terugbring uit ballingskap uit. So dit is nie 'n miskien of 'n dalk nie, julle sal my ontmoet. Dit sal gebeur. En as God sê jy sal, dan sal dit gebeur. God is nie 'n mens dat hy jok nie. Sy belofte staan vas. So dit is altyd God se hart om ons terug te bring na die beter tye toe. Nou kan ons sê, ja, die 1980 was so maklik en so lekker en ons wil almal weer teruggaan. Ons almal praat van die goeie ou dae. En ons lewe nou in hierdie moeilike, swaar omstandighede. En mense verloor hulle werk en mense word baie siek en daar's nou weer Amerika en Israel wat nou weer in 'n oorlog betrokke is in Iran en ons almal wil, die eerste ding is ons wil vrees. Ons weet nie wat nou nie, is hierdie nou die derde wêreldoorlog. Ons moet rustig wees en bid. Want dit is wat as ek bid en julle sal my ontmoet en ek sal julle gebede verhoor, sê die Here. So dis wat ons moet doen in moeilike tye. Dis wat die Israeliete moes doen. Dis wat Daniël gaan doen het. Hy 3 keer 'n dag by sy venster gaan sit en gebid. Al het dit beteken dat hy sou in 'n leeukuil ingegooi word, hy sou nie stop nie, want hy weet wat, hy weet dat God is in beheer. Al moet ek in daai leeukuil ingaan, sal God saam met my wees, ek sal nie bang wees nie. Daniël se vriende wat in 'n vuuroond gegooi gaan word, omdat hulle bid en beweier om te kniel voor daardie afgodsbeelde. God sal ons saam met ons wees, en hulle gaan daarin en hulle ruik nie eers na rook nie, en daardie mense wat daai vuur moes aansteek, hulle skroei nog voordat hulle by die deur van daai plek kom. En wat sien hulle? Hulle sien 4 mense, nie net die 3 vriende van Daniël, want God is saam met hulle in daai omstandighede. En watter omstandighede jy jouself vandag in bevind, God is saam met jou daar. Ek het begin met Jesaja 43 vanoggend in die woting. Is dat God sal nie laat die riviere ons meesteer nie, en maak nie saak wat om ons in die wêreld aangaan nie, God is in beheer. Bly net op jou knieë. Weet net, hy sal nie dat hierdie riviere jou meesteer nie. Want dit is nie God se hart nie. God vereis dat ons sy planne bo ons eie planne sal vertrou. Want ons moet weet wat is God se karakter. So om dan nou saam te vat wat ons, hierdie lesse wat ons vanoggend moet leer is, moenie valse hoop, moenie valse boodskappe volg nie. Moenie na hierdie plekke toe gaan waar mense in die naam van die Here al hierdie wonderlike goedjies net wil vertel nie. Mens moet so versigtig wees met die goede wat werklik in die Bybel staan, maar hoe dit regtig in konteks gesien moet word.
Ons weet dat die ampt van profesie is steeds vandag daar. Maar ons moet versigtig wees dat een of ander vriend van jou nie nou vir jou kom sê, maar ek profeteer nou oor jou lewe dat dit en dit en dit gaan gebeur nie, want dit is baie gevaarlik. Hoe weet ek? Hoe weet ek dat dit die waarheid is en van God afkom? Ons moet bid vir daai onderskeiding om te weet. Want volgens Hebreërs 1 sê vir ons, in die verlede het God deur die profete en so voorts gewerk, maar in hierdie laaste dae gaan God met ons praat deur sy seun, deur die woord, deur Jesus Christus. Daar gaan nie nuwe boodskappe kom wat sê, hoorie, ons moet weer gaan ophou om varkvleis te eet, of ons moet nou weer die wet begin nakom nie. Ons kan nie dat die Bybel kan hom nooit, hoe soos die Engelsman sê, contradict nie. Die woord kan hom nooit teengaan nie. So as God hierdie dinge opgelig het van ons, moet nie meer onder die wet lewe nie, dat die wet net vir ons 'n riglyn is om reg te lewe, moet ons nie nou weer gaan begin en diere slag vir ons sondes nie. Want dan bring ons Jesus heeltemal uit die prentjie uit. So ons moet so versigtig wees. Ons sien dit al hoe meer en meer weer, dat mense wil ook weer teruggaan na die Joodse maniere toe. Hulle wil al die oudtydse gebruike weer begin nakom. Die Sabbat onderhou, hierdie klas van goede. Dit maak Jesus se werk wat hy gekom het om hierdie laste van ons af te vat, sit ons weer terug op onsself. So kom ons volg nie hierdie valse boodskappe nie, en hierdie valse hoop nie. Moenie agter elke ouetjie wat kom en sê, okay, daar is Israel nou besig om Iran aan te val, dis nou presies Openbaring dit vers dit wat nou daar staan. Dit mag dit wees, wie weet. Maar ons moet elke dag gereed wees. Ons wag so vir die wederkoms, wat 'n goeie ding is, maar ons moet onthou, enige een van ons kan nou iets oorkom. En ons wag so vir daai dag. En nou wil ons net voor die televisie gaan sit en uur vir uur daai ding volg. En dit is interessant. Maar dit neem so ons so in beslag en elke ou gaan nou vir jou sê, hoorie, dis nou die einde. Môre oor môre kom die Here ons haal. Wees versigtig julle. Ons weet daar moet nog 'n hele paar ander goede gebeur voordat die wederkoms kan plaasvind. So onthou daai preekreeks uit Matteus uit. Nou gaan die mense sê, ja nee, nou gaan God ons kom wegvat, want ons moet nie deur hierdie swaar tye gaan nie. Wie weet? Wie weet of dit nou die wegraping is of nie 'n wegraping is nie? Wie weet? Wees net reg en vertrou God dat hy sal jou vashou, maak die saak wat nou kom nie. En moenie God se dinge probeer aanhelp nie. Vertrou sy tydsberekening. Leer die lesse wat jy moet leer. Wanneer jy in 'n moeilike tyd is, vra vir die Here, Here, is daar iets wat ek in hierdie proses moet leer? Al is dit dalk my geduld. Want ons wil hierdie goede so vinnig hê. Alles deesdae is 2-minute noodles en daai ding moet net in 'n mikrogolf gedruk word en dan eet ons. Alles is net so vinnig en ons as mensdom met hierdie vinnige uitkomste beginne verval. En die Here sê nee, julle gaan 70 jaar daar wees. Julle gaan nie net 7 dae nie, julle gaan 70 jaar gaan julle onder ballingskap wees, want julle moet gaan dink. Gaan dink wat hierdie goeie goed wat julle gehad het. Gaan dink 'n bietjie aan die 1980 so wonderlik dit gewerk het. Dink aan hoe alles daar uitmekaar uitval en oral loop hierdie hoel en oral te bars die pype en alles is stukke. Want weet julle wat God vir ons wil sê, is daar was 'n beloofde land waar julle was en dan gaan julle weer terugbring by julle beloofde land. En wat is ons beloofde land? Dis nie Kanaan nie. Ons almal gaan nie op 'n vliegtuig klim en nou Israel toe vlieg terug na die beloofde land toe nie. Ons beloofde land is in die hemel. En daar gaan daar nie gebarste pype wees nie, en daar gaan daar nie load shedding wees nie, en daar gaan daar nie riool in die strate afloop nie. Dit gaan strate van goud wees. Dit gaan wonderlik wees. Daar gaan nie dag en nag wees nie. Want Jesus, die glans van God gaan so groot wees dat daar sal nie 'n dag of 'n nag wees. Dit gaan die heeltyd lig wees. So as ons dink die 1980s was goed, dink in die goeie tye wat eintlik kom, is wanneer die Here ons kom haal. Dit is die goeie tye, dis waartoe ons na strewe.
En dan die volgende ding wat ons moet raak sien volgend as ons getrou het, om te leef en te bid daar waar jy is. In daai omstandighede, in daai werk wat jy verloor het, in jou huwelik wat op die rotse is, op jou sterfbed of wat ook al, wees besig om te bid. Bid vir die Here en weet dat sy uiteinde die beste wat hy vir jou kan gee is 'n lewe vir ewig saam met hom. Hy vra van ons oorgawe. So gaan ondersoek jou eie hart. Vra of jy jou hele lewe as 'n offer vir die Here lewe. Of wil jy hom net aanbid wanneer dit met jou moet goed gaan of wanneer dit met jou goed gaan. Maar wanneer dit sleg gaan, dan wil ons die vinger na God wys en hom blameer vir alles wat met ons verkeerd gaan. Onthou, ons lewe in 'n gebroke wêreld. Sonde het 'n effek op elkeen van ons, op ons gesondheid, op alles. Die vyand, die Satan wil ons aanval en hy wil vernietig wat vir God belangrik is en sy kinders en hulle te raak. Dit vra van ons bekering, want in hierdie tyd vra God op, ek gaan julle terugbring, maar bekeer julle self. Moenie weer, as julle terug is daar in Kanaan nou weer terugkom, onmiddellik weer daai goed gaan doen nie. Draai weg van daai afgode af. Weet dat ek alleen is God. En dit vra van ons vertroue. Vertrou ons nog dat God het net vir ons die beste in gedagte. Vertrou jy dat hy kan jou omstandighede in 'n oogwink verander. Hy kan vir daai golwe sê bedaar. Hoe kan hy met elkeen van ons net spreek en ons hele omstandighede sal verander? Maar in sy tyd, op sy manier, hou aan bid in daai tyd, hou aan lewe, moenie stil sit nie, gaan aan met jou lewe, moenie net op 'n ashoopie gaan sit nie, en verheerlik hom en bid en onthou jouself wat hy gesê het. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teëspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting, want dan sal julle my aanroep en tot my kom bid en ek sal julle gebede verhoor. Julle sal na my wil vra en julle sal my wil ken, as julle met julle hele hart daarna vra. Dis nie net 'n vinnige 1 minuut gebedjie en nou wil jy die Here se nee, as jy dag en nag gaan intree vir jou probleem, intree vir daai omstandighede, intree vir daai mense wat nog nie die Here ken nie, dan sal die Here ingryp. So hou aan bid. In daai oomblik wanneer jy voel dit is nou net te lank, is daar dalk 'n ander iemand daar ver, 'n Daniel wat bid en sê Here, gryp asseblief in, en die Here doen dit, want nou is die tyd reg. So hou vas en hou moed, en weet die Here ken ons, en hy ken elkeen van ons wat hier is volgend. En hy sal ingryp, en hy sal ons omstandighede verander, al is dit dan deur 'n wegraping, al is dit dan deur die wederkoms, al is dit wat ook al jou siening is van die eindtye. Maar wees reg, en gaan lewe, moenie net stil sit nie. Gaan bou jou huise, gaan plant jou tuine, gaan wees besig met wat God vir jou gegee het in hierdie tuin. Moenie ledig wees nie. En julle kan bid, en ons kan almal bid vir hierdie gemeente, en vir elke lidmaat, en vir elke een daar buite wat nog nie God ken nie. Ons moet bid julle, en ons moet aanhou, en God sal op die regte tyd ook weer ingryp, en ons omstandighede verander. Al is dit dan in die beloofde land wat ons verwag, die ewige lewe. Amen. Here, baie dankie dat ons volgende ook net weer kan herinner word aan wat is u gedagte vir ons elkeen. Gedagtes van voorspoed en nie teëspoed nie, Here, maar u vra dat ons in daardie omstandighede wat ons onsself in bevind, Here, en die moeilikheid en hierdie dinge wat ons so bekommerd maak en vrees wil laat verval, Here, dat ons weet, u sal die uitkomste bring. U is groter as alles. U vra net dat ons met ons hele hart terugkeer na u toe. En ons wil bely, Here, dat ons het so by die wêreld begin liefkry, en ons hardloop so agter ons eie plannetjies aan en ons eie maniere van dinge doen. En dan wanneer ons in die moeilikheid kom, Here, dan wil ons op ons knie gaan en bid, Here, help ons. Mag ons dit altyd eerste doen. Mag ons altyd eerste na u toe kom met dit wat ons bekommer, dit wat ons bang maak, dit wat ons hartseer maak, Here, dat ons daardie dinge heel eerste na u toe sal bring.
Dat ons sal erken, Here, dat U alleen is die een wat vir ons die uitkomste kan bring. Here, ons bid vir alles wat in die wêreld aan die gebeur is. Dit dat U elke kind van U sal vashou, veral daar waar die oorlog plaasvind, Here. So baie keer sien ons dat daar onskuldige mense sterf. Mense wat nie gevra het dat hierdie oorlog moet plaasvind nie. Here, en ons weet dat Iran word gesien as 'n islamitiese staat, maar dis een van die lande waar die Christendom die meeste uitbrei, Here. So ons bid ook vir daardie mense. Ons wil altyd so vinnig bid vir Amerika en Israel, maar daar's mense in Iran wat groter Christene is as wat ons dalk selfs is, Here. So ons wil bid vir ons boeties en sissies wat ook daar onder hierdie oorlog gebid gaan. Here, U weet die beste, laat U wil geskied. En wat ook al die uitkoms van al hierdie dinge gaan wees, Here, weet ons dit sal onder U plan inval, want al hierdie dinge wat met Israel gebeur het, was om hulle te herinner dat God is in beheer en die Messias sal kom, en net so sal die tweede koms van Christus ook plaasvind, Here. Ons dankie dat ons kan weet ons God is in beheer en in U hande is ons veilig. Beskerm ons en dra ons en hou ons op ons knieë. Dankie vir swaar tye, Here. Dit is moeilik om dit te sê, maar die woord sê dat swaar kry kweek volharding en volharding kweek egtheid van geloof en dit bring vir ons hoop. Here, alles wat die swaar wat oor ons pad kom, gebruik U ten goeie, om ons weer nader te kry aan U, om ons in 'n beter verhouding met U te kry, maar dat ons altyd sal onthou, dat U planne is planne van voorspoed en nie teëspoed nie. U wil ons nie oor daai vuur hou, langer as wat nodig is nie. En dankie, Here, dat ons weet, op die regte tyd sal U vir ons die uitkomste bring, in alles waarmee ons besig is, en maar ook vir die hele wêreld. En ons dankie dat ons dit alles kan bid, in die naam bo alle name, in die naam van Jesus Christus, wat die dood oorwin het, en wat vir ons die weg na die ewigheid kom baan het. Ons loof U in sy naam. Amen. Baie dankie. Kom ons staan, dan sing ons hierdie laaste lied. Laat hierdie vrede deur my vloei, waar hart is, laat ek daar die liefde bring. Laat ek in pyn en smart vertroostend wees, en krag gee deur geloof in U, o Heer. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander hoër as myself te ag. Ja, liefde, ander door myself, wederbeerde, de Gees te verwag. Laat hierdie vrede deur my vloei, en laat ek opgee waar daar twyfel is, en wil die lig in duisternis laat skyn. Laat ware vreugde altyd uit my straal. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander hoër as myself te ag. Ja, liefde, ander door myself, en ook hier de Gees te verwag. Laat hierdie vrede deur my vloei, leer my om ook soos U te kan vergeef, maar my bereid om aan myself te sterf, dat ander U al meer in my kan sien. Gaan leef dan elke dag dat ander die Here in jou lewe sal sien, en ook die hoop wat jy het in onmoontlike tye. Ontvang dan uit die Here se seën en gaan hier vandaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met sy Heilige Gees sal met julle elkeen wees. Amen.